Shalom, shalom vir almal. Ons is by ons tweede sessie van Revelation chapter 6 en ons gaan aan waar ons opgehou het by die eerste sessie. Ons sien, ons het geraak aan die volhosmen en presies wat hulle behels en watter periodes en watter persone hier wat betrokke is. En ek verduidelik met die vorige sessie dat hierdie volhosmen kan oor verskillende tye plaasvind. Nou, as ek die 7 jaar tribulation hier inbring, en kom ons sê, die 7 jaar tribulation is van hier tot hier, dis ons 7 jaar. Ek het gister verduidelik van die 7 jaar en die 3,5 en die 3,5. So as ons sê, dit kan gebeur dat die antichrist homself as 'n peace figure voordoen, reg in die begin van die 7 jaar. En dat die tweede horseman eers in werking tree in die start of the great tribulation. So dit wil sê in die tweede 3,5 jaar. So daai gebeur in die eerste 3,5 jaar en hierdie gebeur in die tweede 3,5 jaar. Dit kan die moontlikheid wees. So daar's verskillende teorieë rondom wanneer hierdie horseman presies gaan plaasvind. Hulle gaan nie noodwendig direk na mekaar nie, want dit is nie moontlik nie. Uit geskiedkundige feite bewys dit vir ons dat ekskuus julle ouens as julle my nie kon hoor nie. Weer eens die volhosmen hier oor verskillende tydperke en dit is nie noodwendig dat dit oor dieselfde, dat dit direk na mekaar gaan gebeur in een presiese tyd nie. So, hy gaan definitief oor die 7 jaar versprei wees. En hier verduidelik ek dit mooi, hoe die verskillende 3 opsies, daar kan dalk nog meer opsies wees, maar hoe daar verskillende 3 opsies kan wees om die horseman in te deel in die 7 jaar. Die eerste 3,5 jaar is net die tribulation, en die tweede 3,5 jaar staan bekend as die great tribulation volgens die woord. So, dit kan nou wees dat die antichrist hier inkom en hy's net aan die begin van die eerste 3,5 jaar, want dan bewerkstellig hy peace, ons het dit gesien met die wit perd, en dan hier by die rooi perd, as die drama kom, gebeur dit eers dalk in die derde, in die tweede 3,5 jaar, in die great tribulation, wanneer daar nou oorlog kom. Of dit kan wees, dat hy begin eers, hy kom eers, want onthou die woord sê ook, dat hy kom en hy reveal homself vir die eerste keer, wanneer hy homself ophef in die tempel, en dis eers in die tweede gedeelte, die Great Tribulation, in die tweede 3,5 jaar. Maar, dan moet ons ook in ag neem, dat uitdruklik sê die wit perd vir ons, he will be established peace. En dis wat in die eerste 3,5 jaar gebeur. So hier is nog 'n teorie, ek is nie noodwendig met daai teorie nie, maar hier is nog 'n teorie dat dit kan die wit perd eintlik homself eers reveal in die tweede gedeelte, in die Great Tribulation, die tweede 3,5. Of dit kan wees dat dit reg in die begin van die 7,5 jaar begin, van die 7 jaar begin, en dat al 4 gesprei is, dat iemand nie noodwendig kan sê, wanneer gaan daar nie destruction kom, en wanneer gaan dit nie, maar dat dit gaan gebeur, want ons moet aanvaar dat daar's peace, en dan ewe skielik, daar kan nie net een dag peace wees, in die volgende maand is daar oorlog, en die volgende maand is daar vind is, soos wat ons kan sien nou tans met die coronavirus, kan ons duidelik sien dat dit is amper soos 'n domino effek. Hy hardloop, hoe lank voor dit eers in Suid-Afrika gekom het hier by ons? En hoe lank terug het dit al, dit het Desember dink ek het die ergste al begin van hom. So, en hoe lank het dit gevat om eers hier by ons te kom in Suid-Afrika? So, dis soos 'n domino effek. En om die wêreld te affekteer, gaan dit nie in 'n maand of 2 gebeur nie. Dit gaan oor 'n tydperk gebeur. En dit gaan regtig oor jare gebeur om ekonomiese val ensovoorts kry. Behalwe wanneer Abba Vader se hand absoluut daarin is, kan hy Babylon laat val in 'n uur. En dis wat die woord vir ons sê. So ons gaan daarby kom. Ek het awesome video's en klips en goed wat ek julle wil wys vorentoe, maar kom ons vir nou eers hier wees, dat hier gaan hierdie 4 goed gaan gebeur in die 7 jaar. Dis wat julle moet onthou. The 4 horsemen will be in the 7 years. The 4 horsemen will be in the 7 years. So, throughout the 7-year tribulation, these events will progress throughout the 7 years and will be the set platform for certain times and events. But they will be opened in the beginning for when each specific time comes, for it is to be fulfilled. Okay, so, wanneer die tyd kom vir hulle om vervul te word, dan sal dit gebeur. Maar wat Yeshua hier doen, hier sê Yeshua, ek maak hom oop. Ek maak die seels oop, hulle gaan gebeur, die een gaan op die ander een volg, soos wat dit ontwikkel, en
Ons kan nie presies sê wanneer nie. Dis ons probleem nou. Ons kan nie presies sê wanneer nie, maar ons het 'n idee van as ons kyk na Revelation en hoe hy gaan. Ek gaan nou vir julle wys. We will identify them as we continue with series 2 and 3. So gaan julle sien hoe gaan hierdie 4 perde duidelik in die 7 jaar soos wat ons vorentoe gaan, sal hulle uitkom. Remember, these are all actions of mankind. A man on each horse. Dit is wat hierdie manne verteenwoordig. It is happening on the earth. The horses are running. It cannot stop. It has a lot of power. Dis wat die perde verteenwoordig. En ek sal op die Zoom groep ook die twee, daar's 2 posts wat ek altyd stuur as iemand my iets vra oor perde. Dan stuur ek vir hulle daai 2. So ek gaan dit ook post. En as ek vergeet, onthou my asseblief. En dan, remember there are another 3 seals still to come, to be opened. Maar hierdie eerste 4, it's man, and man on that horse. So it will happen through the hands of man. Father will allow it, and Father will say, this is what's going to happen, and Yeshua came and he opened the seals for it to start on the earth, but it's a man thing. It's a man on each horse, and the horse will run. It will not stop, the power of the horse. Dan kom ons nou by die 5de seal. And when he opened the 5th seal. And when he opened the 5th seal, kom ons kyk wat dan gebeur. And I saw under the altar the beings of those having been slain for the word of Elohim, and for the witness which they held. Waar is ons nou? Ons is nog steeds in die hemel. Hierdie hele ding gebeur nog steeds in die hemel. Daar waar Yeshua besig is om in the presence of the throne, is Yeshua besig om die seels af te haal. En hy is besig om vir ons te sê, dit gaan gebeur oor die 7 tyd, die 7 jaar. Dis wat hier gaan gebeur. En dis nou presies, as ons mooi dink nou, ons het in hoofstuk 4 gesê die wegraping vind plaas, en hier word die weggeruk van die bruid, en hier kom die bruid bo, en die bruid is bewus van al hierdie goed. So die bruid gaan hierdie goed sien. They will see it happening, and they will be absolutely aware, want hulle is dan saam met die bruidegom. Okay, for the word of Elohim and for the witness which they held. So hier gaan mense sterf. And they cried with a loud voice, saying, how long, O Master, set apart and true, until you judge and avenge our blood on those who dwell on the earth. Wat sien ons hierso? They have been slain for the word of Elohim. So in hierdie 7 jaar tydperk gaan baie mense sterf en hulle gaan betaal met hulle eie bloed. Want die bloed van Moshiach is dan nie meer beskikbaar. Die tyd van Moshiach waar hy as lam vir ons geslag is, en die tyd vir ons om deur hom te stap tot in die troonkamer sit teenwoordigheid van Abba Vader, of in die troon, the place of the throne, daar is waar sy bloed tel. Maar nou, want onthou net wat sê die woord. Die woord sê, there's no forgiveness on sin without the shedding of blood. En hier gaan hulle absoluut met hulle eie lewens betaal. Want hy sê, that you will judge and avenge our blood on those who dwell on the earth. En ons gaan weer hierdie sien vorentoe kry, van hierdie martelaars onder die altaar. Onthou, die oorspronklike tempel, en die prentjie van die tempel, het Abba Vader vir Moses gaan wys. Hy het vir Moses sê, kom op hier, dat ek jou kan wys. En hy het vir Moses gaan wys. Hy het presies vir Moses gewys, hoe met die tempel, die tabernakel lyk. En Abba het die tabernakel vir hom gegee, en bonatuurlik het Moses teruggegaan, en alles wat hy gesien het, moes hy 'n replika gebou het van in die woestyn. Nou dis daar waar hy gesien het hoe lyk die altaar en hoe hy moet gemaak word. Want dis presies wat ons nou hier sien, is daai altaar met die 4 horings wat ons hier sien waar die martelaars onder is. Hier's net 'n klein voorbeeld van hom wat hulle hom gedra het as hulle met hom beweeg het van plek tot plek in die woestyn. En die 4 horings op die kante. En wat het ons gesê, wat is daai horings? Dis die power, nie? Die alomteenwoordige krag en authority. Dis horings. Power and authority. Horings,
power and authority. Alright, so hier sien ons nou die prentjie van die altaar, daar's nog ene, van die horings aan die kante en die prentjie van die altaar. Dis natuurlik 'n massiewe struktuur geweest, want onthou daarop het hulle 'n hele bees kon opsit. So hierdie is maar net 'n klein voorbeeld vir julle. So onder hierdie altaar kry ons hierdie martelaars, of hulle wat hulle bloed met hulle bloed die woord van Abba Vader, die woord van Yeshua, bely het en erken het en hulle het gesterf in die tyd van die 7 jaar. And there was given to each one a white robe. Let us look at the details of the white robe. So ons sien hier, hulle is onder die altaar en hulle het wit klere aan, 'n white robe. So wat sê dit vir jou? Is daar nog genade in die 7 jaar, want na die wegraping, is daar nog genade? Yes, there is. Want as iemand met sy eie bloed betaal en sê, weet jy wat, ek was verkeerd, en ek gaan nie hierdie goed aanvaar nie, want ons besef dis wat gaan gebeur in die 7 jaar. Mense gaan nie the seal of the anti-Messiah aanvaar nie. Hulle gaan nie daai merk aanvaar nie. Ons gaan later by die merk kom. Hulle gaan hom nie aanvaar nie. En hulle gaan sterf. Hulle gaan sterf. En hulle gaan met hulle bloed betaal dat hulle glo Moshiach het gekom. En baie van hulle gaan wel Jode wees. Let us look at the details of the white robe. Why a white robe? And they shall walk, Revelation 3 verse 4 to 5. Okay, daar kry ons 'n verwysing. And they shall walk with me, Yeshua, in white. Because they are worthy. Eerste vereiste. In vers 5 die tweede vereiste. They overcame, onthou net, they didn't come with a rapture, they overcame, and they shall be dressed in white robes. And I shall by no means blot out their name from the book of life. But I shall confess their name before my Father and before his messengers. So they will be accepted. Okay, they will be accepted because they will avenge. They will absolutely die with their own blood. And there was given to each one a white robe. And they were told that they should rest a little while longer. Hulle wil weet, wanneer word ons bloed gewreek? Until both the number of their fellow servants and their brothers, who would be killed as they were, was completed. Totdat die tyd verby is, dat almal sal sterf. Julle sal sien, daar gaan 'n tyd wanneer hulle erken word. Maar tot dan, gaan hulle daar bly, en hulle gaan daar protection hê, onder die altaar daar, want hoekom onder die altaar? Want as jy die Torah lees, dan sien jy in die Torah, die bloed van die sonde, wanneer dit kom by Yom Kippur, by Day of Atonement, was langs die altaar op die grond gegooi, en het in die grond ingegaan. The blood. En wat sê die woord van ons in die Torah? Wat is in die bloed? Die lewe. Dis hoekom ons nie bloed mag drink nie. Dis hoekom ons seker maak, dat ons diere wat ons slag se bloed uitgeslag is. En dis hoekom ons dit kosher slag noem. Dis hoekom ons dit die slag van Levitikus 11 noem, want Levitikus 11 sê vir ons, wat is belangrik. En dan sê die Torah ook vir ons, wat mag ons eet, wat ons mag nie eet nie. Hoekom mag ons dit nie eet nie? Wat is die rede daarvoor? Want die lewe is in die bloed. Abba Vader sê dit baie duidelik, 'n opdrag in die Torah. En dis een van sy commands, een van sy opdragte, wat mense so maklik sê, is nie meer vandag van toepassing. Dis nog steeds van toepassing, want die lewe is nog steeds in die bloed. Mense moenie bloed drink nie. Nou daar so prentjie, dis 'n groot altaar, julle kan hom sien, daar is die horings daarbo, en ek het so iets wat van 'n sketsie gekry vir julle om te wys, hierdie mense met hulle wit klere, wat wag, om eintlik gereleased te word. So hulle is in 'n tyd van wag julle net daar, totdat almal ingekom het wat gemartel gaan word, en doodgemaak word in die 7 jaar, ons gaan wag julle net daar. Nou dit was die 5de seël. 6de seël. And I looked when he opened the 6th seal. And I saw a great earthquake occurred. A great earthquake. A massiewe earthquake. And saw the shemes, the sun, became shakor. Ek het dit gaan haal uit van die Hebreë kant af, want ek wou doodseker maak wat ons hier verstaan is korrek. Black as sackcloth made of hair. So I saw the sun became black as sackcloth made of hair. Nou, volgens my, en die prentjies wat jy gaan kry op die internet, wanneer jy gaan sackcloth Google,
As jy sackcloth gaan Google, gaan jy sien, jy gaan nie black sackcloth kry. Glad nie. Jy gaan 'n tipe van 'n hessian kry. Dis wat jy gaan kry. En baie keer, wanneer ons die woordjie sackcloth hoor, dan dink ons aan 'n sak, 'n mieliesak, 'n beige of grys of bruin, wat jy dit ook al wil noem, 'n mieliesak, en dis 'n sackcloth, en dis soos hessian. A sackcloth in ancient times were made of black goat hair. Nou kom ons kyk, hier's die black goats wat jy gekry. En dis soos dit lyk, dit is sulke krulletjies hare. Okay, 'n black goat. En dit is hoe die son min of meer gaan lyk. Okay, so dis nie 'n bruin kleur nie, dis nie 'n ander kleur nie. Dit is 'n as ek die prentjie korrek vat en ons vat hom in sy absolute pashat eerste laag van die ei, dan sê ons, and I saw the sun became black as sackcloth made of hair. Okay, made of hair, en dit is in ancient time wat ons gekry het, is dit wat ons gaan kry. So it's a black, dis 'n swart kol. Okay? And saw, and the whole moon became blood. The whole moon became blood. So ons gaan nou weer eens hier sien, en ek weet die blood moons was baie ter sprake, wat hulle noem die blood moon, 'n red bloody moon, maar ons gaan 'n situasie kry waar daai hele maan, soos ons hom hier kry, and the whole moon, die hele maan, gaan een kleur. Eintlik moet ek vir julle dit meer gedemonstreer het jy. Ek sal dit doen met my volgende presentation. Hy word donker soos bloed. Bloed het daai kleur. Okay, is 'n donker kleur. It became like blood. So ek weet dat die blood moons baie ter sprake was, en ek weet baie mense oor die blood moons gepraat het, en ek gaan nie daarop uitbrei nie, want ons weet dat Abba Vader gesê het, hy die sterre en die maan en die son gegee ook as tekens vir sy tye, for his appointed times. So hulle speel 'n geweldige belangrike rol. En as ons mooi weer teruggaan na Genesis toe, kom ons gaan daar weer gou-gou, en mense weet dit nie, maar Genesis 1 is dit duidelik dat dit speel 'n rol, 'n baie belangrike rol, en ek gaan dit gou vir julle uithaal. Ek is 14, yes, is 14, kom ek wys gou vir julle. 14, ek gaan hom vir 'n oomblik vat, daar sê. Nou as ons die woord kry in direkte Hebreë, in die Hebreë vertaling. So ek gaan weer terugsoen toe. And Elohim said, let lights come to be in the expanse of the heavens to separate the day from the night, and let them be for signs and appointed times and for days and years. Nou daai signs and appointed times and days and years, gaan ek vir 'n oomblik sin toe gaan, en ek gaan kyk na die oorspronklike Hebreëus. Mooi, jy sê, for times and signs, awesome, daar's iets wat ek nou lees wat ek nie eens geweet het nie. Okay, kom ons gaan na Moed, Moedim, appointed times, en dis baie belangrik om te verstaan dat Abba Vader sê, I made them for appointed times, that is a fixed time or season, specifically a festival, conventionally a year by implication, and a assembly, hier's 'n bietjie meer inligting, technically the congregation, by extension the place of meeting, also a signal beforehand, a sign appointed beforehand, a signal, time of signal, appointed time, congregation, a feast, a synagogue, a time, so daai verskillende, maar die uitsluitlike
betekenis van Moed of Moedim, is Abba se tye wat hy vir ons in Levitikus 23 gee. Dit is, hy sê, I made these also as a sign. Want hy so duidelik in sy appointed time sê hy, op daai dag en op daai tyd en op hierdie new moon en op daai ding, doen julle dit. En in die evenings van dit, want hy tye aan vir dae en die son, die maan en die sterre speel 'n massiewe rol wanneer dit kom by Abba Vader se appointed times. En dit staan in Genesis 1 vers 14. So hier weer eens sien ons dat die maan en die son hier 'n belangrike rol speel. En die sterre gaan ons ook sien. Ons gaan dit ook sien vorentoe. And the stars, he say, of the heavens fell to the earth as a fig tree drops its unripe figs being shaken by a strong wind. Soos vye gaan die sterre val. Dit gebeur met die 6de seël. Son, maan, sterre. So ons sien, hy sê vir die martelaars, julle gaan sterf op die 5de seël. Hou net vas, almal moet eers inkom. Dan eers sal ek my julle bloed wraak, sê die stem vir hulle van Abba Vader. Dan kom ons op die 6de seël en hier sien ons die son en die maan en die sterre. So hier kom so 'n bietjie van 'n power display van Abba Vader se kant af om vir julle te sê, hallo, ek is ook hier. Weet julle doen julle eie ding, maar ek is ook hier. En jy gaan sien, Abba gaan dit baie doen. Hy gaan in Revelation baie vir mense tekens wys uit die hemele uit, sodat mense moet verander, sodat daar veranderings moet kom. Maar julle gaan sien, baie mense gaan om vloek en sterf. Dit gaan gebeur. And heaven departed, die hemel is asof hy weggegaan het, like a scroll, hy maak oop, being rolled up, and every mountain and island was moved out of its place. Julle gaan jou nou vir julle wys, hoe gebeur dit? Net 'n prentjie. Hy rol weg. Aan die een kant sien ons die swart maan, die bloedson, ons sien hier die geweldige earthquake op die aarde wat plaasvind, die sien julle om hier onder, en ons sien asof die hemelruim wegrol. Hier, en die sterre val soos ryp vye uit 'n boom uit. So hier gebeur iets drasties, waar Abba Vader homself aan die mensdom bewys. What difference is there between the first 4 seals and the 5th and the 6th seals? The first 4, we see the anger of mankind. Ons sien mankind, wys wie hulle is en waartoe hulle in staat is. Remember, these are all actions of mankind, a man on each horse. Wat sien ons in die 5de en die 6de seels? We see the anger of Hashem. Ons sien hier, sê Abba Vader, vir die martelaars. Ek sal, hou julle vas, ek gaan my wraak, my judgment sal kom op hulle wat julle bloed op hierdie aarde laat spoel het. En dan kom hy in die 6de seël en hy sê, kom ek wys vir julle wie is ek. Waartoe is ek in staat? Because whichever I'm changing now, I'm changing the moon, I'm changing the sun, I'm changing the heaven, I'm letting the stars fall. I kept them all these years, I kept them in the universe, but I let them fall. I'll show you who is in control. En tog gaan mense vervloek en sterf. Before we go further, let us just recap the catastrophe that just happened on this earth. Dis 'n absolute catastrophe wat plaasvind. There was a great earthquake. The sun became dark, black. The moon became blood. The stars fell from heaven like figs. The heaven was rolled up like a scroll. And the islands and the mountains moved out of their place. Besef ons wat dit beteken? Dis nie 'n klein dingetjie wat hier gebeur nie. Hierdie is 'n absolute cosmic catastrophe. Now let us look on the people on the earth which are left after this cosmic catastrophe. Vers 15 sê vir ons, and the sovereigns, dis die regeerders van die aarde, and the great ones, die wêreldmagte, and the rich ones, die geldmagte, and the commanders, die militêre magte, and the mighty, die kragmagte,
And every slave, die onderdane van hierdie magte, en die vrygeeste, hulle wat nie reg onder iemand wil staan nie, hid themselves. Hulle kruip weg in the caves and in the rocks of the mountains. Hulle kruip weg, want, wat is hier besig om te gebeur? Iets is besig om te gebeur. En dit gaan almal insluit. Nie net een spesifieke religion nie. Dit gaan almal insluit. En ons sien hier verskillende religions. Dis nie net een. Dit gaan die hele wêreld insluit. And said to the mountains and the rocks. Dis nou hierdie klomp mense. Fall on us and hide us from the face of him sitting on the throne and from the wrath of the Lamb. Hier is van hulle wat gaan herken. Because the great day of his wrath has come, and who is able to stand? So wat sien ons hier? Ons sien duidelik, hier is Abba Vader se wrath. Sy wraak kom hier uit. En dis ek weer sê, ons verstaan die seels gebeur oor verskillende tye, want hy het nou net in die 5de seël vir die martelaars gesê, staan vas, die tyd sal kom dat ek my gaan self die judgment oor hulle uitgooi. En hier sien ons Abba Vader se wraak op die aarde. And that is called here because the great day of his wrath has come. En ons sien baie keer in die woord dan praat hy oor the great day of his wrath, the great day of his wrath. En hier is dit duidelik sigbaar en dit is wat gaan gebeur. Want hy gaan dit wys vir die aarde. Nou wil ek net vir julle sê, as dit sal gebeur, earthquakes, hoeveel mense gaan sterf? Hoeveel damage gaan daar wees? Die son is donker. Die maan is die maan is donker, die son is bloed. Die hemelruim vou op. Daar's 'n redelike paar satelliete daar bo sover my kennis strek. En die sterre val. En ek dink van daai satelliete gaan so 'n bietjie deur die sterre getref word as hulle so val soos vye op hierdie aarde. En julle weet hoe lyk dit as 'n ster val. Die van julle wat Louis Giglio se video gekyk het oor die grootte van sterre. Hy gaan nie 'n klein gaatjie maak nie. En as hy in die see val, gaan daar tsunami. Daar gaan soveel reperkusies wees wat gaan plaasvind. Met die earthquake sal gebeur, gaan gaspype oopgeruk word. Gas gaan ontsnap. Who is able to stand? The great day of his wrath. Kom ons gaan kyk wat sê Romeine 2. But according to your hardness and your unrepentant heart, you are treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and revelation of the righteous judgment of Elohim. Jou hardheid van jou hart en jou onrepentant hart, jou onbelydende hart. Jy wil nie bely nie, jy wil nie klaarmaak met jou sonde nie, jy wil dit nie agter jou sit nie. Dan maak jy jou oop vir dit, en dis wat vir jou wag. Maar sê so, dit staan in Romeine 2, vers 5. En vers 6, who shall render to each one according to his works? As jy in die slag is van daai vyg, gaan hy jou tref. Daai ster wat val soos 'n vyg. The great day of his wrath, the law of agreement. Kom ons gaan kyk waar kry ons dit nog. Psalm 62 vers 12. And loving commitment is yours, O Hashem, for you reward each one according to his work. According to his work. As jy gedink het jou werke tel nie, dit tel. Baie. Mattheus 16:27, for the son of Adam is going to come in the esteem of his father with his messengers, and then he shall reward each one according to his works. Al hierdie goed gaan gebeur. Romans 2:7, everlasting life to those. Hy het nou net gesê wat gaan vir die kom wat die evil ones. Nou sê hy, everlasting life to those who by persistence in good work seek for esteem and respect and incorruptibility. But wrath and displeasure to those who are self-seeking, do not obey the truth, but obey unrighteousness. Affliction and distress on every human being working what is evil, and the Jew first and also of the Greek. Kom het weer, the Jew and the Greek, the nations. But esteem, respect and peace to everyone working what is good, to the Jew first and also to the Greek. Woorde van Romans, van Shaul, Paulus in Romans 2. For there's no partiality with Elohim. He's a righteous
Elohim. The great day of his wrath. Dis Vanja 1 vers 7 tot 18. Near is the great day of Hashem. Near and hurrying greatly, the noise of the day of Hashem. Let the mighty man then bitterly cried out. Ons het nou net gepraat oor the mighty man, die kragmagte. En hoe dat hulle gaan uitroep, berge val op ons, heuwels bedek ons. That day is a day of wrath, a day of distress and trouble, a day of waste and ruin, a day of darkness. Ons sien dit, and gloominess, a day of clouds and thick darkness. Neither their silver nor their gold shall be able to deliver them in the day of the wrath of Hashem. And by the fire of his jealousy, all the earth shall be consumed, for he makes a sudden end of all those who dwell in the earth. Abba gaan sy krag tentoonstel met alles in hom. En ek het al in julle verduidelik hoe dat ons nie in sy teenwoordigheid kan staan nie, want sy krag is te groot. How do we understand these time periods? Hier is ons 7 jaar. 3,5 jaar tribulation, 3,5 jaar great tribulation. Ons sien die 7 seels sal plaasvind oor die periode van hierdie 7 jaar. Ons weet nie presies waar hulle gaan lê nie, maar hulle is daar. We have just touched on the day of the wrath of Elohim as the 6th seal was opened. For example, let us investigate to see if we find these events of the seals later in Revelation. Presies wat ek nou net gesê het, dit gaan oor die tyd van Revelation plaasvind. Kom ons kyk of ons enige van die seals later sien, soos dat ek verduidelik het, dit gaan gebeur oor die tyd van Revelation. Revelation 16 vers 1. And I heard a loud voice from the dwelling place saying to the 7 messengers, Go and pour out the bowls of the wrath of Elohim on the earth. Hier hoor ons daai bakke wat ek julle van vertel het, die laaste 7. Revelation 16:18. And there came to be noises and thunders and lightnings, and there came to be a great earthquake. Such a mighty and great earthquake as has not came to be since man were on the earth. Ons sal weet as dit die great earthquake is. Revelation 16:20. And every island fled away and the mountains were not found. Nou hierdie kry ons eers in Revelation 16. Presies wat ek vir julle gesê het, dit gaan gebeur oor 'n tydperk van 7. Revelation 16:21. And great hail from the heaven fell upon man, every hailstorm about the weight of a talent. And man blasphemed Elohim for the plague of the hail, because that plague was exceedingly great. Isaiah 13:13. So I shall make the heavens tremble, and the earth shall shake from her place in the wrath of Hashem of hosts, and in the day of the heat of his displeasure. Daar sien ons die hand wat daai wrath uitgooi van die messenger op die aarde. Dit gebeur nie nou dadelik nie. Die seels word oopgemaak, maar hulle kom nog nie in werking nie. The 7th seal are not yet opened here, but we will come to it in part 7. There's some events that has to happen first before the 7th seal is opened. So daar's nou 'n periode tussen die 6de en die 7de seël. En daar's 'n paar goed wat ons daar gaan behandel voordat ons die 7de seël kan sien wat hy gaan doen. Dit is hoofstuk 6. Baie om in te neem, hier gebeur 'n klomp goed, maar dis eintlik die verduideliking van 'n klomp goed wat oor die 7 jaar gaan plaasvind. En die reperkusies van een is soos 'n sneeubal. Hy gaan rol en rol en rol en rol en rol en so gaan ons hom sien gebeur. Reg oor die boek van Revelation. Goed, ek is klaar vandag. As daar vrae is, asseblief stuur deur. Ek het gister vir een van my studente het gesê, baie dankie Tannie. Dis omdat Tannie kan goed verduidelik. Nou baie dankie vir die kompliment van een van die studente af. Ek waardeer dit. Is dit hoekom daar minder vrae is, maar asseblief geen vraag is 'n dom vraag nie en geen vraag is nie nodig nie. Alle vrae is nodig, want jou vraag mag dalk net iemand anders se vraag antwoord. So ek vra mooi asseblief dat julle vir ons sal die vrae stuur dat ons dit kan antwoord. Be blessed in hierdie dag. Raak stil, vra Abba vir wysheid, want hy sê ek gee wysheid vir die een wat my vra. Ek gee dit sonder om iets terug te vra.
gaan sit en sê, Abba, ek het wysheid nodig in baie opsigte van my lewe. En ek dink wysheid is een van die goed wat ons die minste het. En baie keer kom wysheid eers wanneer daar kennis is. Maar ek weet wanneer ons kom na Abba toe en sê, Abba, daar's sekere areas in ons lewe waar ons regtig nie weet hoe om dinge te hanteer nie. Ons weet net nie hoe nie, ons het net nie die kennis nie. Ons het soms nie die ervaring, ons het ook nie iemand wat ons kan help nie. Maar wanneer ons na Abba toe kom, en hy sê vir ons in Jakobus 1, sê hy vir ons, count it all joys, my brothers, when you fall into various trials, because the testing of your faith produces patience. And when patience comes to its full work, you will be perfect and lacking nothing. En dan sê hy, as jy wysheid kort kom, vra vir wysheid. Veral in periodes waar jy jouself in trials and tribulations bevind. Gaan lees weer Jakobus 1. Be blessed, shalom vir elkeen, en ek sien julle nie môreoggend